Jody Renza skryf vir ons oor die Miami Grand Prix, Miami International Autodrome, Florida, Amerika op 5 Mei 2024. Die baan se lengte 5,412 km. Dit bestaan uit 57 rondes en die renafstand is 308,326 km. Topsnelheid 348 km per uur. Die baan rekord van 1 minuut 29,708 sekondes word gehou deur Max Verstappen van Red Bull en is in 2023 opgestel. Renza se opskrif: Giggles Norris wen sy eerste Grand Prix. Die verdedigende wêreldkampioen Max Verstappen het saterdag sy tweede sprintwedren in 'n ry gewen en mik om vandag sy vyfde Grand Prix in 2024 te wen in sy opmars na 'n vierde wêreldtitel in 'n ry. Gemeet aan die sprintwedren gister het dit gelyk of Red Bull nie weer 'n dominerende kar vir die straatbaan van Miami het nie. Charles Leclerc, wat die hele naweek so ver baie bestendig en goed gejaag in al die oefentye, kwalifiseringsrondes en die sprintwedren, het beslis gelyk of hy honger was vir sy 6de Grand Prix oorwinning. Die eerste sedert sy laaste oorwinning in 2022 in Oostenryk. Carlos Sainz in die ander Ferrari is die enigste nie Red Bull jaar wat die afgelope 2 jaar 'n Grand Prix kon wen. Die eerste nie Red Bull wen was in Singapore Grand Prix in 2023 en meer onlangs was die Australiese Grand Prix in Melbourne. Daniel Ricciardo het in gister se sprintwedren 'n uitstekende 4de plek losgejaag en sy V-Cup, maar moes weer weens sy oortredings toe hy Nico Hülkenberg verbygegaan het terwyl die safety car op die baan was in China, hierdie keer heel laaste wegspring. Na afloop van die sprintwedren het Lewis Hamilton die agterste drukvlerk op sy Mercedes afgestel om vinniger op die pylvakke te probeer wees, nadat hy slegs 8ste in die sprint was. Die Aston Martins van Lance Stroll en Fernando Alonso het ook nie in hul gebruikelike beter posisies voor op die rooster gestaan nie, en sou onderskeidelik in die 11de en 15de plekke moes wegspring. Met die temperature wat 29 grade Celsius was in Miami, het Mark Anthony 'n indrukwekkende weergawe van die Amerikaanse volkslied gesing. Tydens die formasieronde is opgemerk dat Lewis Hamilton en Alex Albon op die C2 harde bande en die res almal op die vinniger C3 medium bande sou wegspring. Beide Red Bulls het goed weggespring terwyl Leclerc effens stadiger uit die blokke vanuit sy tweede plek gekom het. Sergio Perez het in die eerste draai egter 'n tipiese Daniel Kvyat dive bomb probeer en in die proses vir Leclerc ingejaag en sy spanmaat Verstappen rakelangs gemis en wyd die draai ingegaan. Perez het met die naskraapse poging teruggeval na 5de plek toe. Alpine spanmaat Brun Vermeen het in die eerste ronde amper in sy energiedrankie verstik toe sy 2 jaar Esteban Ocon en Pierre Gasly sentimeters van mekaar af deur die eerste klomp draaie gejaag het. Hoe hulle nie mekaar van die baan afgedruk het nie, was 'n verligting vir hierdie Fransman. Nico Hülkenberg met die sagte medium bande op sy Haas het goed weggespring, maar Lewis Hamilton met sy harde C2 bande op sy Mercedes het verbasend goed weggespring en was langs Hulk deur die eerste klompie draaie. In die tweede ronde word die DRS geaktiveer en die voorste 6 karre het onmiddellik nader aan mekaar gekruip. Die enigste jaar wat verbasend teruggesak het was Fernando Alonso. Na die eerste ronde was Verstappen in sy Red Bull voor, gevolg deur Leclerc, Ferrari, Piastri in die McLaren, Sainz in die Ferrari, Perez van Red Bull, Norris, McLaren, Hülkenberg in die Haas
Hamilton Mercedes, Tsunoda vir Kaap en Russell in sy Mercedes. Oscar Piastri was nou slegs 0,7 sekondes agter Leclerc en is in die volgende DRS sone by die Ferrari verby. Sainz en die ander Ferrari het onmiddellik gevra dat Ferrari hom by Leclerc moet laat verbygaan. Maar sy ren-ingenieur Ricardo Adami het gesê, hulle kyk na al die data en sal later bevestig wat die beste opsie is. Russell is met 'n skoon poging by Tsunoda verby, terwyl Leclerc nou weer effens onder Sainz uitgetrek het en Piastri begin inhaal het. Sergio Perez se vinnige wegspring word intussen deur die beamptes bekyk en sy ren-ingenieur Hugh Bird het onmiddellik na sy data gekyk of dit so is. Dit is egter later bevestig dat Perez heeltemal reg weggespring het. In die 7de ronde is Hamilton by Hulkenberg verby, net om in die volgende draai weer deur die Duitser outbreak te word. By die gestoeierheid tussen Hulkenberg en Hamilton was Russell nou op sy spanmaat se stert en dit het gelyk of die drie mekaar nou behoorlik die stryd gaan aansê. Na 10 rondes was Verstappen steeds voor, gevolg deur Piastri, Leclerc, Sainz, Perez, Norris, Hamilton, Hulkenberg, Russell, Tsunoda, Stroll, Gasly, Alonso, Ocon, Sargeant, Zhou Guanyu, Bottas, Ricciardo en Albon. In die volgende ronde maak Bottas, Stroll en Sargeant hulle eerste stoppe vir nuwe bande. Dit was nogal vroeg, want volgens Pirelli se skatting sou die medium bande hou tot tussen 15 en 21 rondes. Russell slaag in die 12de ronde om by Hulkenberg, wat nou ook begin sukkel het met sy stelbande verby te kom. En Hulkenberg is kort daarna Kuiper toe vir nuwe bande. Alex Albon en Lance Stroll druk mekaar en draai 17 van die baan af, maar gelukkig sonder enige skade aan hulle motors. In die 16de ronde kruip Leclerc al nader aan Piastri en in sy poging stel hy nou die vinnigste tyd op. Dit het al meer belovend vir Leclerc begin lyk, aangesien Verstappen slegs 3 sekondes voor Piastri was en nie soos gewoonlik onder almal uitgejaag het nie. Leclerc se kaas het in die 17de draai gekom toe hy by Piastri verby geglip het en sy versere nou behoorlik op Max gehad het. Sergio Perez, wat bekend is dat hy goed na sy bande kan kyk, is in die 18de ronde eers kype toe vir sy nuwe bande met 'n uitstekende stop van slegs 1,9 sekondes. Met Perez se stop skuif Esteban Ocon op na die 9de plek, maar verloor weer sy posisie toe Perez sonder baie moeite by hom verby kon kom. In die 20ste ronde kom Leclerc in vir sy stel nuwe bande en sy stop is nes Perez in ook 1,9 sekondes. Lando Norris, wat sy bande tot nou toe geneus het, stel in die 20ste ronde die vinnigste tyd op en begin om die voorste klomp motors in te haal. Charles Leclerc slaag in die 22ste ronde daan om die vinnigste ronde aan te teken en dit noop Sainz om sy stop vir bande te maak. Met die medium bande, wat nou al grip begin verloor het, gaan Max Verstappen in die 22ste ronde wyd in draai 17 en ry oor 'n kegel, wat keer dat jaars nie die draaie in daai seksie moet sny nie. Dit het nie gelyk of daar enige skade aan sy Red Bull was nie en die virtual safety car is onmiddellik geaktiveer sodat baanbeamptes die kegel kon verwyder. Met die WSC besluit Ocon, Alonso en Magnussen om in te kom vir nuwe bande. In die 24ste ronde kom Verstappen in vir 'n nuwe stel bande en sy 2,2 sekonde stop is effens stadiger as Perez en Leclerc se stoppe wat slegs 1,9 sekondes was. Oscar Piastri was nou voor en Verstappen slaag daarin om in die 4de plek op die baan terug te kom na sy stop.
Verder agtertoe kom Fernando Alonso by die Alpines en van Pierre Gasly en Esteban Ocon verby. George Russell gaan ook intussen by Ocon en Kevin Magnussen in sy Haas verby en dit begin lyk asof Mercedes beter begin raak hoe ligter hulle motors op brandstof is. In die 27ste ronde kom Hamilton vir sy nuwe bande in, terwyl Sainz al nader aan die voorloper Piastri kom. Lando Norris en die ander McLaren het op sy beurt weer stadig, maar seker nader aan Sainz in sy Ferrari gekom oor die laaste 2 rondes. Kort na Hamilton kom Sainz en Piastri in vir nuwe bande en Sainz se stop van 2,9 sekondes was langer as wat verwag is. Norris, wat nog moet stop, was nou in die 29ste ronde voor, gevolg deur Verstappen. In sektor 1 word dubbel geel vlaag gewaai, toe Magnussen en Sargent se motors aan mekaar raak en hulle van die baan af is. Sargent onttrek hom van die wedren en die weens die skade aan sy motor. Magnussen is egter Kuiper toe vir nuwe bande. Met Sargent se motor, wat deur die beamptes van die baan verwyder moet word, word die safety car ontplooi. Magnussen is Kuiper toe met skade aan sy neusvlerke en kry boonop onmiddellik 'n 10 sekonde penalty vir sy aandeel in Sargent se onttrekking aan die wedren. Ongelukkig was Norris toe reeds by die Kuiper ingang verby, maar kom steeds in die volgende ronde onder die safety car in Kuiper toe vir sy volgende stel bande en slaag daarin om uit te kom voor Verstappen en steeds voor te bly in die wedren. Perez, Ricciardo en Zhou Guanyu maak ook van die voordeel geleentheid gebruik om Kuiper toe te kom vir hulle nuwe bande. Norris was nou die voorloper, gevolg deur Verstappen, Leclerc, Piastri, Sainz, Perez, Tsunoda, Hamilton, Russell, Ocon, Alonso, Gasly, Albon, Zhou, Ricciardo, Hülkenberg en Stroll. In die 32ste ronde kom die safety car in en Norris spring baie goed weg met die rolling start met Verstappen steeds in die tweede plek, maar met Leclerc reg op sy stert. Verstappen se Red Bull lyk egter of hy nie so gemaklik soos gewoonlik in vir al die stadiger draaie was nie en het al verder terug agter Norris weggesak. Lando Norris slaag daar in die 34ste ronde daarin om die vinnigste tyd op te stel. Sainz gaan in die volgende ronde by Piastri verby, maar die Aussie is net 2 draaie verder weer by Sainz verby. En Perez het intussen ook die party om die 4de plek aangesluit. Sainz kla dat Piastri hom van die baan afgedruk het, maar na verdere ondersoek deur die baanbeamptes was daar geen gevolge vir Piastri se manewales nie. Met net 20 rondes om te gaan, was Piastri, Sainz, Perez en Hamilton nou by mekaar. Hamilton slaag kort hierna in om by Piastri, wat nou begin sukkel het op sy ou bande, verby te kom. Met 19 rondes oor, is Piastri Kuiper toe vir sy laaste stel nuwe bande, maar in die proses met sy laaste stop, verloor hy baie plekke en val terug tot heel laaste. Al wat nou oorgebly het vir hom was, om te kyk of hy ten minste 'n punt kon losjaag op sy vinniger nuwe bande. Met 15 rondes oor, was Norris nou gemaklik voor 'n sukkelende Verstappen, gevolg deur Leclerc, Sainz, Perez, Hamilton, Tsunoda, Russell, Albon en Russell. In die doodsnikke van die wedren is Zhou by Albon verby en Stroll by Ricciardo. Ricciardo kon egter in die volgende ronde weer by Stroll verbykom. Alonso slaag daarin om by die ou spanmaat Ocon verby te kom en was nou 15de, met spanmaat Stroll 17de. Beslis 'n groot teleurstelling vir Aston Martin. In die 48ste ronde gaan Albon ongelukkig te wyd deur die voorlaaste draai en Stroll glip by hom verby met Piastri kort op sy hakke.
Piastri op sy varse bande slaag in die oorblywende 9de rondes om ook by Ricciardo en Joe verby te kom, maar kon net nie vinnig genoeg wees om by Gasly, Hulkenberg en Ocon ook verby te kom vir 10de plek en om 'n punt los te jaag, nadat hy eintlik 'n baie goeie wedren gehad het nie. In die laaste rondes het die hele McLaren-kuipe gespanne gewag om te sien of Lando, Giggles, Norris foutloos kon jaag om sy eerste Grand Prix in sy 110de probeerslag te wen. Hy was ook die 21ste Brit om 'n Formule 1 Grand Prix te wen en die 114de Grand Prix wenner in die geskiedenis van Formule 1 te word. Lando Norris se Grand Prix oorwinning vir McLaren is al eerste sedert Daniel Ricciardo se in 2021 by die Italiaanse Grand Prix op Monza wat hy vir hulle daar gewen het. Wie Kaap het ook 'n goeie byeenkoms gehad met Ricciardo wat 4de in die sprint was en Tsunoda wat 7de in die Grand Prix self was. Met Esteban Ocon se 10de plek in vandag se Grand Prix het hy Alpine se eerste punte vir 'n jaar aangeteken. Miami was nie 'n baie goeie byeenkoms vir Kevin Magnussen nie. Hierdie Haas jaar het 5 penalty punte by sy vorige 5 punte gevoeg. Dit bring hom nou gevaarlik naby aan die maksimum van 12 punte op sy renlisensie wanneer hy vir 'n wedren verban kan word. Magnussen het vanjaar sy eerste 3 punte in Saudi-Arabië gekry vir sy ongeluk met Alex Albon, waarvoor hy totale blaam gekry het. Hy het verder 2 punte gekry vir die ongeluk wat hy in China met Yuki Tsunoda gehad het, waarvoor hy ook geblameer is. Tydens Miami het Magnussen Hamilton 2 keer van die baan afgedruk om voordeel te trek en voor Hamilton te kon bly. Later in die Grand Prix het Kevin Magnussen 2 punte teen hom gekry toe hy geblameer is vir die ongeluk met Logan Sargeant, toe Sargeant hom moes onttrek het met veel skade aan sy Williams. Daar word nou reeds gereken dat met Magnussen se jaagstyl hy beslis binnekort 'n verbanging kan kry. Indien so iets wel sou gebeur, word bespiegel dat Ollie Bearman, wat vir Carlos Sainz by Ferrari ingestaan het, gaan instaan vir Magnussen by Haas ook. Ander jaars wat penalty punte teen hulle het is Sergio Perez wat 8 punte het, Lance Stroll 7 punte, Fernando Alonso 6 punte en Logan Sargeant 6 punte. Die vraag ontstaan nou, waarom word jaars wat harde jaars is en goeie renvaardighede en taktiek gebruik onnodig gepenaliseer deur punte teen hulle lisensie te kry? Volgens die organiseerders van die Miami Grand Prix was die byeenkoms 'n groot sukses met nagenoeg 270.000 toeskouers wat gedurende die naweek van die byeenkoms bygewoon het en 3,1 miljoen Amerikaners wat die wedren blykbaar op televisie gevolg het. Toeskouers was egter hoogs ontevrede met kospryse daar by die baan. Dit is veral die $280 wat hulle moes opdok vir 'n lobster roll wat die Yanks hoogs die duivel ingehaat het. Die uitslaa van die Miami Grand Prix is as volg. Die wenner was Lando Norris. McLaren 1 uur 30 minute 49,576 sekondes met Max Verstappen wat 7,612 sekondes agter hom ingekom het. In die derde plek, Charles Leclerc van Ferrari 9,920 sekondes agter Max. In die vierde plek, Carlos Sainz van Ferrari. Vijfde was Sergio Perez van Red Bull. In die zesde plek, Lewis Hamilton, Mercedes. 7, Yuki Tsunoda van WeCop. 8, George Russell van Mercedes. 9, Fernando Alonso, Aston Martin, 10, Esteban Ocon, Alpine, 11de plek, Nico Hulkenberg, Haas,
12 Pierre Gasly, Alpine, 13 Oscar Piastri, McLaren, 14 Zhou Guanyu, Sauber, 15 Daniel Ricciardo, Vicop, 16 Valtteri Bottas, Sauber, 17 Lance Stroll, Aston Martin, 18 Kevin Magnussen, Haas, 19 Alex Albon van Williams, en in die 20ste plek Logan Sargeant wat af is. Jaar van die dag, Lando Norris is ingestem met 41%. Die puntestand van die jaar is nou as volg. In die eerste plek is Max Verstappen van Red Bull en hy het 136 punte. In die tweede plek Sergio Perez, ook Red Bull, 101 punte. In die derde plek Charles Leclerc van Ferrari, 98 punte. Vierde plek Carlos Sainz van Ferrari, 85 punte. Vijfde plek Lando Norris, McLaren, 83 punte. In die sesde plek Oscar Piastri, McLaren, 41 punte. Sewende plek George Russell, Mercedes, 37 punte. Agste plek Fernando Alonso, Aston Martin, 33 punte. Die negende plek Lewis Hamilton, Mercedes, 27 punte. Tiende plek Yuki Tsunoda, Vicop, 14 punte. Elfde plek Lance Stroll, Aston Martin, 9 punte. Twaalfde plek Ollie Bearman, Ferrari, 6 punte. 13 Nico Hülkenberg, Haas, 6 punte. 14 Daniel Ricciardo, Vicop, 5 punte. 15 Esteban Ocon, Alpine, 1 punt. 16e plek Kevin Magnussen, Haas, 1 punt. En 17 Alex Albon, Williams, geen punte. 18 Zhou Guanyu van Sauber, 0. 19 Pierre Gasly, Alpine, 0. Valtteri Bottas, Sauber, 0. 21 Logan Sargeant, 0. Die puntestand van die vervaardigers is as volg. In die eerste plek Red Bull, 237 punte. Die tweede plek Ferrari, 189 punte. En die derde plek McLaren, 126 punte. Vierde plek Mercedes, 64 punte. Vijfde plek Aston Martin, 42 punte. Zesde plek Vicop, 19 punte. En die zevende plek Haas, 7 punte. 8 Alpine, 1 punt. En 9 en 10 Williams, Sauber, geen punte. Ons volgende Grand Prix is Emilio Romagna Grand Prix op Imola, Italië op 17 Mei 2024. Ons sien julle daar. Dankie dat julle geluister het.